Dit was 'n lekker dag, dit was 'n interessante dag gewees. So baie dankie julle. Maar ons is nog nie klaar nie. Ons moet nog spanne ruil. Sodra jy net gemaklik is met jou spanmaat, versier dit seker maar die beoordelaars. Hulle soek nie sulke goed nie. Natuurlik is die punt van Kokkedoor om Suid-Afrika se beste onthoukok en kinkelkop bymekaar te kry. En ons ruil spanne om seker te maak dat die kombinasie perfek is. Die eerste nuwe span is Lawrence en Ferdi. Ek dink ek en Lawrence kan die koei deur die drif trek hier so. Hè? Ek sal sing, hy kan kook. Ja, wij bromance over. Voel vir Lawrence, want ek was ook in daai bootjie gewees wat ek en Johan goed oor die weg gekom het en toe word hy weggeruk van my af, maar miskien kry ek hom weer terug. Ons tweede nuwe span is Stefan en Nelia. Hey, bra. Lekker. Ja, hy lyk nou iemand wat 'n kombuis kan run. Derde nuwe span, François en Jay. Dit is nie die persoon met wie ek sien ek gaan wen in die kompetisie. Miskien is ek verkeerd, ek hoop ek is verkeerd. Maar ja, ek sien dit nie. Ek werk goed met enige iemand. Ek weet nie of hy so gelukkig is oor die hele situasie nie. Maar ja, ek is hier om mense verkeerd te bewys. Daai gaan 'n besige partytjie wees, hoor. Is daar 'n bietjie van 'n ego? Want ek voel in hierdie game kan jy nie kom met 'n ego van I know it all nie. Lorian en Benji. I say, Okay. Hopelik kan Lorian 'n bietjie vuur maak onder Benji. Toe besef ek, wel, dis net myself en Johan oor. En die twee wat oorbly, natuurlik Mike en Johan. Finally, ja. Nou kan ons dinge doen. Ga Johan, lyk nie gelukkig. Dis hartseer, maar dis goed. Loop. Ek verseker vir Lawrence bes, nee. Ons het 'n baie lekker band gevorm. Onthou net, jy chef. Oh, kom vet moeilikheid. Ek weet nie, dit kan al twee kante toe gaan. Ek dink nog steeds Michael is een om te wen. Nie die enigste een, maar ek dink hy is die sterkste. Maar is hy die sterkste spanspeler? Ah. Oh, now it's time to contemplate. Trots geborg deur Toyota.